Liewe pappa en mamma, soveel van ons maak die fout. En dis omdat ons lief is vir ons kinders en omdat ons omgee vir ons kinders dat ons baie keer die fout maak dat ons hulle net instop en dat ons hulle bederf en dat hulle eintlik geen verantwoordelikheid in die huis het nie en dat dit eintlik so tipe van 'n kinderhemel is. Die gesin is nie veronderstel om 'n kinderhemel te wees nie. Dit moet 'n veilige hawe, dit moet 'n veilige plek wees, ja, verseker. Gesonde gesinne, gelukkige gesinne, lewensbelangrik. Maar 'n kind is nie 'n gas in die huis nie. 'n Kind is deel van die huishouding. Dis deel van die gesin. Die baie bekende skrywer oor die gesin, seker die heel bekendste skrywer oor die gesin, James Dobson, sê: "Children are not casual guests in our home. They have been loaned to us temporarily for the purpose of loving them and instilling a foundation of values on which their future lives will be built." So dit gaan oor ons kinders se toekoms. Dit gaan oor Christelike waardes wat moet teenwoordig wees in die huis en geleef word elke dag. En dit gaan oor verantwoordelikhede. Jou kind weer, is nie in 'n hotel of 'n losieshuis of in 'n gastehuis nie. Jou kind is in 'n huis waar hulle verantwoordelikhede moet hê sodat hulle kan verantwoordelike volwassenes eendag wees. Onthou dit, jou kind is nie 'n gas in jou huis nie.